Genesis 8 vers 1 tot 22. Noag gaan uit die ark, en God het gedink aan Noag, en aan al die wilde diere, en al die vee wat saam met hom in die ark was, en God het 'n wind oor die aarde laat waai, sodat die waters gesak het. Ook die fonteine van die watervloed en die sluise van die hemel het toegegaan, en die stortreën uit die hemel het opgehou. Toe het die waters geleidelik van die aarde teruggegaan, en die waters het afgeneem aan die eind van 150 dae. En die ark het in die 7de maand op die 17de dag van die maand op die gebergte van Ararat gerus. En die waters het geleidelik afgeneem tot die 10de maand. In die 10de maand op die 1ste van die maand het die toppe van die berge sigbaar geword. Toe het Noag aan die eind van 40 dae die venster oopgemaak van die ark wat hy gebou het, en 'n kraai uitgestuur wat gedurig heen en weer gevlieg het, totdat die waters weggedroog het van die aarde af. Daarop laat hy 'n duif van hom af wegvlieg, om te sien of die waters oor die aarde verminder het. Maar die duif het geen rusplek vir die holte van sy voet gevind nie, en na hom teruggekeer in die ark, want die waters was oor die hele aarde. So het hy dan sy hand uitgesteek en hom gegryp en in die ark by hom gebring. Daarna het hy weer 7 dae gewag, toe stuur hy die duif weer uit die ark, en die duif het teen die aand na hom gekom, en daar was 'n groen olyfblad in sy bek. Toe merk Noag dat die waters oor die aarde verminder het. Daarna wag hy weer 7 dae en stuur die duif uit, maar hy het nie weer na hom teruggekeer nie. In die 600 en eerste jaar, in die eerste maand, op die eerste van die maand, het die waters weggedroog van die aarde af, en Noag het die deksel van die ark weggeneem en uitgekyk, en die aarde was droog. In die tweede maand, op die 27ste dag van die maand, was die aarde droog. En God het met Noag gespreek en gesê, gaan uit die ark, jy en jou vrou, en jou seuns en die vroue van jou seuns saam met jou. Laat saam met jou uitgaan al die diere wat by jou is, van alle vlees, die voëls en die vee en al die diere wat op die aarde kruip, dat hulle kan wemel op die aarde en vrugbaar wees en vermeerder op die aarde. Toe gaan Noag uit en sy seuns en sy vrou en die vroue van sy seuns saam met hom. Al die diere, alles wat kruip en al die voëls, alles wat op die aarde beweeg volgens hulle soorte, het uit die ark uitgegaan. En Noag het vir die Here 'n altaar gebou en van al die rein diere en al die rein voëls geneem en brandoffers op die altaar gebring. En die Here het die lieflike geur geruik, en die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek terwille van die mens nie, want die versinsels van die mens hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref, soos ek gedoen het nie. Van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag, nie ophou nie.